Nou wag ou. Hulle so great music. Ek hulle variety uit. Baie rappers is al verby hulle expiry date. Hoe was die dag? En myne was entirely great. Okay, nee, wag net, maar klink iets so diary wait. Sy gaan vir ewig wag tot die wêreld vir jou help. Niemand gaan dit doen nie so boos self aan jou self. Wil dit kom te compete saam met my gaan vir jou help. But meanwhile is dit maar net ek in my ou self. Loving life and I'm fighting better. Ek drink die buite en ek like the weather. Baie van julle druk my af en that might be clever. But jy push die wrong button soos 'n typeere. Die missie is om ons game te ran. Gaan ze altijd op een ronddraai en klopcases vang. Gaan ze altijd iemand omblij en dom blijven van. Laat allemaal kan zien, de zie is Beyoncé se man. Ik kan man niet voor hom verwelkom. In die fucked up game zonder dat hij op je veld komt. Ik Levi, hij is een big waist, zet de belt op. Als ze argument met de dom mens, dan is de zelf dom. Ik wil altijd die service, weg van mezelf ook. Net toe op totdat die geld komt, zo stil komt. Hallo, hulle smaak en praat. Wat kan het baat, zodat ze praat, die adem smaak. Jij weet! Waar was jij?